Goeiedag almal en welkom by In die Tonnel. Dit is weer tyd vir lekker sportgesels. Daar's iets van alles, ietsie vir almal. Dit is sport reg oor die wêreld, internasionaal en ook in Namibië. Dit is van vroeg Saterdagoggend tot Sondag aand laat. Klomp sport om na uit te kyk. Daar's rugby Ses Nasie wat voortgaan, interessant daar in Europa. Hoor wat sê Maart en ook die afrigter van Ierland. Dan is daar ook Formule 1 wat voortgaan. Dit is Saudi-Arabië, die tweede van die jaar. MW Welman gaan vir ons vertel. Hy is van Megafoon Sport. En dan ook sokker. Dit is Liverpool wat speel teen Manchester City. Ons hoor wat sê Jurgen Klopp en ons hoor ook wat sê Arsenal se afrigter van hulle wedstryd. En dan is daar ook tennis en golf. Ons hoor wat sê Coco Golf van die tennisbaan en Victor Hofland aan die golf. Hy is 'n tongknoper, Victor Hofland. En ons hoor wat sê hy gevaar daar in die Arnold Palmer Invitational. Nou ja, kom ons kry ons asem terug. Dit is lekker sport om na te kyk. Ons begin met die rugby. Daar gaan uit asem uit wees. Daar's 'n klomp rugby wat gespeel word. Dis Italië tuis teen Skotland, Engeland tuis teen Ierland en Wales tuis teen Frankryk. Kom ons kyk vinnig na die punteleer soos dit nou staan na 3 wedstryde, almal het 3 gespeel. Ierland voor met 15 punte, dan is dit Skotland tweede met 9. Engeland het 8 punte, daar 3 rondes natuurlik. Frankryk sukkel bietjie, hulle het 6 punte na 3 wedstryde. Dan het Wales ook 3 punte en Italië 3 punte onder aan die punteleer. So dis interessante wedstryde. Kom ons hoor eerstens wat sê Mike Potgieter. Ons het gesels oor daai eerste enetjie. Dit is Engeland wat tuis speel teen Ierland. Hierso is gesels saam met Mike Potgieter. Mike weer Ses Nasie en Ierland, is voor op die punt leer, baie om voor te speel vir hulle, maar in die verlede altyd was dit vir hulle baie moeilik om trekking om toe te gaan. Nou gaan hulle as gunstelinge, maar mens voel amper ergens gaan Engeland se dinge bietjie beter uitwerk, so Ierland moet versigtig wees. Dis die groot ding, Harry. Engeland is een van daai spanne wat jy nooit regtig kan uitskei nie. Jy kan nooit hulle afskryf nie. Veral nie op trekking nie. Veral nie op die tuisveld nie. Ja. En die groot ding vir my is Engeland het 'n baie beter Ses Nasie seisoen as die vorige seisoen gehad met opbou tot die wêreldbeker natuurlik nou ook. So ek dink daai selfvertroue wat hulle gekry het uit die wêreldbeker uit. Hulle het 3 wedstryde gespeel, 2 gewen en die een wat hulle verloor het was regtig een van daai wedstryde wat dit kon baie maklik aan die kant toe gegaan het. So dit gaan interessant wees. Ierland dink ek is een van daai spanne wat hulle is gefokus. Farrell wat aan stuur van sake is daar by hulle as afrigter is een van daai ouens wat hy steur hom nou nie aan wat langs die veld aangaan en sulke tipe goeders nie. Hy is gefokus, hy het 'n wedstrydplan en sy spelers op die stadium bring dit tot werk. Ja, hulle het groot spelers verloor so Johnny Sexton en so voort, maar dit lyk of hulle ten minste goeie momente hou. Weer eens gaan ons het voorheen daaroor gepraat. Dit moet wees hulle, ek sê maar weer die Engelse woord, franchise rugby is sterk. En as die franchise rugby sterk is, dan kan jy van onder af makliker ouens toets rugby blootstelling gee. Die standaard van rugby in Ierland is baie goed. Ja, en dis daai voerkanaal wat op internasionale vlak dan nou ook 'n groot verskil maak, 100%. En ek wil nou amper sê soos die Engelsman sê, in saying that, beteken dit nie dat die Engelse franchise rugby swak is nie, maar ons weet dat die Engelse franchises het die afgelope tyd baie met finansiële druk gesit en klubs wat toegemaak het ensovoorts. En 'n ou kan maar net terugsit en wonder, het dit 'n groter impak en druk op die groter stelsel van Engeland? Op die stadium weet ons dat Wales het die vorige Ses Nasies gesukkel net om spelers salarisse te betaal. En dan begin jy kyk na wat gebeur langs die veld en wat is die impak van dit op die span? En ek dink dis waar Engeland op die stadium sit. Goeie spanne, maar dan die spanne wat regtig nie goed is nie, sukkel om daar deur te breek en nog 'n groter pool vir Brathwaite te gee om van die bestes te kan kies. Lekker toetsfees aan op Loftus. Ons het nog sien hoe vol Loftus kan lyk. Sal lekker wees om ook vir Johan en Simon te hoor uitsaai as die Springbokke teen Ierland 'n 3 druk. Ja. Jy sien hulle het nou lekker oefening gekry hier met hierdie vorige wedstryde van die Verenigde Rugby Kampioenskappe met daai Bulls name. Ja. Ja, dankie Mike. Ja, ons sien uit as die Springbokke teen Ierland kan speel. Dit is die 6de Julie op Loftus Versveld en ook die 13de Julie die tweede toets. Lekker vol Loftus gaan hulle groot bondgenoot wees vir die Springbokke. Maar kom ons hoor wat sê die afrigter van Ierland. Dit is Andy Farrell. Hy praat ook oor wat hy dink van Engeland en wat hy te wagte is. I don't get involved with the criticism at all. I don't look at that. I look at the individuals, the way that they're playing, the coaching staff that they've got, the plan that they've got. I know that they're a fantastic side that's going to be preparing to give it everything they've got at the weekend, so that makes them unbelievably dangerous. We just prepare for them to be at their best, and if that's the case, it's going to be one hell of a battle.
Dit dan Andy Farrell, afrigter van Ierland, die afskop. Engeland en Ierland is Saterdag 7:15. Die vroeë wedstryd is 4:15. Dit is Italië tuis teen Skotland. En ons gesels ook met Mike Potgieter wat dink in daai wedstryd kan gebeur, en ons gesels ook sommer dan oor wat met Wales en Frankryk se wedstryd kan gebeur. Hierso is Mike Potgieter weer eens. Skotland baie om voor te speel, tweede op die punt te leer. Hulle speel in Italië gewoonlik, jy sê hulle wen 'n wedstryd, maar Italië speel baie goeie rugby nou. Ek wonder of Italië dalk 'n koffieborg het met 'n klomp espresso of iets wat die deel druk, want kyk, die Italianers, ewe skielik sien jy hulle in 'n heel ander lig, en ongelukkig hier en daar om onder andere teen Frankryk nie daai wedstryd te wen nie. Nou, die ou wil daai kontroversie eintlik al wegsit en sê die Italianers staan eintlik 'n kans om Skotland bedryf dan nou te kan tem, veral daar in Rome natuurlik. Nou, en dis wat vir my interessant is, Arie, is Ses Nasies is die oudste kompetisie in die wêreld en dit bly opwindend. En al die jare was dit 'n kompetisie van Italië, gaan hulle die wooden spoon kry, en hierdie jaar is dit eintlik 'n geval van waar Wales so raak, waar Italië bo hulle kan skei. So 'n baie belangrike wedstryd vir Skotland, om daai gaping tussen hulle en Ierland toe te maak, en dan natuurlik vir Italië, om hy trots te sit, dat hulle nie hierdie jaar daai laaste plekke en vesting dan inneem. Ja, praat van die laaste plekke, en verbasend dat Frankryk het nie 'n goeie seisoen nie. Hulle speel weg teen Wales, en dit is nou juist Wales wat ook 'n bietjie meer momentum het. Nie so dink dat die Franse nie aanhoudend so swak sal speel nie. Ons het nogal vroeër geraak aan die franchises wat 'n rol speel tot opbou tot die internasionale span, en ek wil vir Frankryk, wil ek amper al wegvat uit die franchise uit en praat oor individue, en jy kan nie ophou dink om te besef die impak wat iemand soos Dupont speel in daai groep en in daai span nie. En dan dink jy aan iemand soos Hieltemal wat ook nou besig is om te begin terug te kom, en jy wonder die desperaatheid van Fabian Galthié wat sê, waar is my spelers, hoekom moet dit gebeur, en so aan. So jy besef, franchises speel 'n groot rol, maar individue, veral in Frankryk. En dit was my interessant geweest om die dokumentêr van die Ses Nasies te kyk, waar hulle sê, Frankryk praat van hierdie French flair, maar Galthié het dit reg gekry om die French flair in die span te bou rondom individue, wat 'n baie gevaarlike ding natuurlik is met beserings en in die geval waar spelers uitval. Een naweek wat die tuisveld voordeel bepalend kan wees. Een van die min kere wat jy sê al 3 spanne op die tuisveld is eintlik nie die gunstelinge nie. Italië, Engeland en Wales waarskynlik nie gunstelinge nie, maar dis 'n naweek wat enigiets kan gebeur. Definitief, en weer eens, dit spreek boekdele van die opwindendheid van hierdie kompetisie, die oudste in die wêreld, en steeds praat almal daaroor. Ja, dankie Mike, en die afskoptye net weer in daai wedstryd is Italië teen Skotland, dis 4:15 Saterdag, en dan Sondag is dit Wales teen Frankryk 5:00 die middag. Op die golfbaan, Arnold Palmer Invitational wat gespeel word, dis op die mans PGA Tour. Voorloper na die eerste ronde is Shane Lowry, en dit word daar in Florida gespeel. Hy 6 onder baansyfer. Van die groot name wat ook al speel, Rory McIlroy -1, en ook Scotty Scheffler, die wêreldsnommer 1, is 'n 2 onder baansyfer, en dan ook Victor Hovland is 'n 1 onder baansyfer. Kom ons hoor wat sê Victor Hovland. Hy het so 'n bietjie gepraat oor sy swai en die dinamika van sy swai. Dis na die eerste ronde. Hierso is Victor Hovland. Just the mechanic. It's just the mechanics of the swing. Just haven't been able to hit the shots that I want to. Obviously you want to have good results, but when you're seeing a shot and your swing is not producing those shots, it becomes very tough to compete, especially at this level. So I think the results are just, obviously they're not the best, but it's like they reflect what you're doing when things aren't great. So it's like not confident with my game, and then you're just trying to make the most out of it. You're playing defensive golf instead of aggressive or confident, that's basically what I just got to get back to. If I can stand on the range or on a golf course, see a shot and execute that shot, that gives me confidence. And then whether I finished 5th or 10th or 20th, whatever it might be, that's not the most important thing. The most important thing is that you see the shots that you're hitting and you have belief that you're going to do that repeatedly. Ja, dit dan Victor Hovland, en dit is die Arnold Palmer Invitational. Derde ronde is Saterdag en die vierde en laaste ronde is Sondag daar in Florida. Ook boks om na uit te kyk, dit is op Vrydag aand, wat dit wil volg, dit is Anthony Joshua teen Francis Ngannou, dit is swaargewig boks, dit is daar in Riyadh, daar in Saudi-Arabië. Maar kom ons vat 'n advertentiebreek, as ons terugkom, kyk ons na Formule 1 en ook sokker.
Champions League, we've got the favourites. And if they're on song, well, they'll give us a bit of everything to enjoy. Well, here we go. A burst of taste. And the break is on here. It's a red card. Vinicius Junior! Oh, my goodness! There was space. The 2023-24 UEFA Champions League. Be moved with every game live on SuperSport. Upgrade to Compact Plus. Welkom terug by In die Tonnel. Dit is nog 'n lekker klomp sport waaroor ons kan gesels, die sokker en die Formule 1 veral. Kom ons begin by die sokker. Dit is die Engelse Premier League, baie groot die naweek. Dit is Liverpool tuis teen Manchester City. Hulle is bo aan die punteleer. Kom ek gee die punteleer vinnig. Engelse Premier League, hulle het al 27 wedstryde gespeel. Dit is Liverpool het 63 punte, Manchester City 62. Weet jy hoe belangrik is daai wedstryd Sondag en dan sit Arsenal op 61 punte en Aston Villa in die 4de plek met 55. 5de en 6de is die Tottenham Hotspur het 50 punte en dan Manchester United 44. Kom ons kyk wat gebeur Saterdag. Eerstens Manchester United, hulle begin die naweek se aksie teen Everton. Dit is 2:30 die afskoptyd en dan is dit Arsenal tuis teen Brentford. Dit is 7:30 een van die wedstryde om na uit te kyk. Maar kom ons hoor eerstens die afrigter van Everton, dit is Sean Dyche, sommer sy gedagtes voor die wedstryd van Everton teen Manchester United. No, look, they're still a good outfit. You know, they've still got some very strong players. We know that. So there's certainly no gimmies at Old Trafford, and there isn't across football. But I think the belief, it's a strange conundrum, really. When I got here, there was a load of noise about many things, but especially about their away form. We've somewhat corrected that. Still work to be done, and that's kind of then sort of softened down the home form. I don't think the home form, though, it's important that you use that word, because when people talk about form, that's not winning or losing. Form is the level of performance, and I think the level of performance has been overall has been pretty decent. Finding the moments that make them decent performances into wins, that's the trickiest part, and that's the most important part, and I'm absolutely acutely aware of that. But you know yourself, the perception of playing and form is a completely different thing from most people's views. You know, if you're winning all the time, trust me, it can mask a lot of things that are not right with the performance. Equally, if you're not winning as much, then it shows that, you know, the reasons why, but usually it's goals. Not always, usually it's goals. And it's in our case, it's goals, because I think the performances have been decent. En dan afrigter Sean Dyche van Everton, hulle speel teen Manchester United 2:30 Saterdag. Arsenal belangrike wedstryd vir hulle om momentum te bou. Hulle speel teen Brentford 7:30. Kom ons hoor ook wat sê Mikel Arteta. Hy is die afrigter van Arsenal. Arsenal wat goed doen, 21 doele aangeteken in die laaste 4 wedstryde. Daar is vir hom gevra of dit vir hom bly maak en vir hom baie momentum gee. Hierso is Mikel Arteta. Yeah, it's great because it shows obviously the quality and the consistency that the team is showing, and then the way that we have scored those goals as well, not only the manner but as well the personnel. So it's really positive thing to see, and then the fact that we are conceding very little defensively. So those two ingredients together are very powerful to get results and to get consistency, and we want more. En dan Mikel Arteta, die afrigter van Arsenal in 'n wedstryd teen Brentford 7:30 Saterdag afskoptyd. Groot wedstryde Sondag, Aston Villa tuis teen Tottenham Hotspur, maar die baie groote is die laaste ene Sondag, dit is Liverpool tuis teen Manchester City, 6:15 afskoptyd, nommer 1 en 2 op die punteleer. Jurgen Klopp, hy is gelukkig want Mo Salah, sy doelskieter, is terug van besering. Hierso is Jurgen Klopp. Yeah, he's with us. He trained 2 days, so full of energy. We have to see, but it's so good that he's back. That's really good for us, and you can see in his face he's very happy. Very unlikely situation with that being that long out, in for a moment if you want at Brentford. Played an incredible game there and was out again. So that's how it is. We want to be careful. We have to be careful, but we're in the middle of a super intense period of the season. We need everybody, and now let's see how long
we can use him and these kind of things. That's how it is with him, with others as well. Yeah, just good news. Dit dan Jurgen Klopp, 'n lekker vooruitsig. Dit is 6:15 Sondag Liverpool teen Manchester City. Kom ons gaan na die vinnige motors, dis Formule 1, dit is die tweede ene van die jaar. Max Verstappen het reeds sy eerste ene gewen. Ons kyk of hy kan voortgaan. Dit is weer op 'n Saterdag natuurlik, as gevolg van die maand van Ramadan. Dis in Saudi-Arabië in Jeddah, dis die tweede ene van die jaar. Tans na die eerste ronde is dit Max Verstappen voor met 26 punte, Sergio Perez met 18, dan is dit Carlos Sainz het 15 punte en Charles Leclerc het 12 punte. Dis na die eerste naweek. Maar kom ons hoor wat sê MW Welman. Hy is van Megafoon Sport en hy vertel vir ons wat te wagte is in die Saudi-Arabiese Grand Prix. Verlede week het die Formule 1 seisoen al ergens afgeskop met die Bahrein Grand Prix wat plaasgevind het. Dit is natuurlik die eerste van 24 wedrenne hierdie jaar. Dit is natuurlik 'n nuwe rekord vir die aantal wedrenne. Die wedrenne het ook nie teleurgestel nie. Red Bull het soos gebrag, eerste en tweede geëindig en dit is ook belangrik om te let op dat Perez tweede geëindig het. Dit sê vir jou dat Red Bull regtig baie ver die ander motors is. Bahrein is 'n moeilike baan, soos laasweek gesê, daar's baie min teer op die oppervlakte, dis baie hard op die motor se bande. Ferrari het gesukkel met hulle remme, Mercedes het gesukkel met oorverhitting en die McLaren het soos 'n klein jojoetjie daar in die pylvak afgebons. So die span het baie gehad om aan te werk voor hierdie week se Saudi-Arabiese Grand Prix in Jeddah. Nou Jeddah is 'n heeltemal ander tipe baan as wat Bahrein is. Baie vinnig, baie hoë spoeddraaie, baie hoë snelhede op die pylvakke, baie min stadige draaie. En dit pas natuurlik motors soos die McLaren byvoorbeeld soos 'n handskoen en ook selfs die Ferrari. Die oppervlakte self baie beter, baie meer teer, is natuurlik 'n baie nuwer baan. Hierdie is maar slegs die 4de Grand Prix wat daar plaasvind, so die bandverweer is baie minder as anderster en daar word waarskynlik net een kuipeskop verwag in hierdie wedren. So die eerste oefenrondes het natuurlik nou op donderdag plaasgevind en dit is interessant genoeg was Aston Martin se Fernando Alonso die vinnigste in al twee van hierdie sessies. Nou hier moet dis bietjie dinge met 'n knippie sout opneem. Ons weet dat Aramco, die Saudi-Arabiese petrolmaatskappy en toevallig die grootste maatskappy in die wêreld, is Aston Martin se grootste borg. So ek is nie verbaas dat Aston Martin bo in die tye was nie. Hulle het natuurlik ekstra TV-tyd gekry daarvoor en 'n goeie TV-blootstelling vir hierdie Saudi-Arabiese borg in die Saudi-Arabiese Grand Prix. So wat kan ons leer uit hierdie oefenrondes uit? Die tweede oefenronde was natuurlik dieselfde tyd as wat kwalifisering en die wedren saam plaasvind, so dis baie meer verteenwoordiging van die tye wat ons kan verwag. Nou ja, wat kan mens sê? Red Bull het soos gewoonlik loshande bo die ander spanne uitgestaan. Hulle het nie eens hulle engines op hulle maksimum gebruik nie en hulle was ten spyte daarvan oor een ronde ten minste 1/10 van 'n sekonde vinniger as enige van die ander spanne. Oor 'n wedren afstand was hulle ten minste 2/10 van 'n sekonde vinniger as die ander spanne. Interessant hier is dat McLaren, Mercedes en Ferrari, al drie minder as 300stes van 'n sekonde uitmekaar het is oor 'n wedren afstand. So hulle is 2/10 agter Red Bull, maar hulle is bitter naby mekaar. Die interessante ding gaan wees waar hulle gaan wegspring. McLaren lyk nie goed oor een ronde nie, so hulle gaan waarskynlik verder agtertoe wegspring, wat hulle natuurlik gaan 'n probleem gee in die wedren self. Mercedes weet ons sukkel alweer met oorverhitting by hierdie wedren en hulle kan dalk daarmee probleme optel. Ferrari lyk goed, maar ons weet Carlos Sainz is bietjie siekerig, hy het ook bietjie afgevat gedurende die naweek, so hy is dalk nie op sy heel beste nie, so verwag dat Leclerc waarskynlik na vore gaan tree as die voorste Ferrari ryer. Wat dink jy gaan gebeur met kwalifisering? Ek dink die twee Red Bulls gaan waarskynlik voor kwalifiseer met 'n Ferrari. Waarskynlik Leclerc omdat Sainz siek is in die derde plek. In die terme van die wedren verwag ek dat Max gemaklik gaan wen met Perez agter hom, waarskynlik weer so 20 sekondes agter hom. En natuurlik ek dink 'n Ferrari gaan weer eens op die podium eindig en ek dink in die geval gaan dit Leclerc wees. Hulle reken hulle het hulle remprobleme uitgesorteer. McLaren dink ek gaan bietjie verder agter te wees en ek dink dit lyk selfs of McLaren dalk bietjie kan moeilikheid kry by Aston Martin, maar Aston Martin se wedren snelheid was nie so goed geweest nie. So ek verwag maar dieselfde soos verlede week, die twee Red Bulls, die twee Ferraris, die twee Mercedes, die twee McLarens en dan die twee Aston Martins. Ja, dankie MW Welman en dit is kundige mening daar wat gebeur op die F1 of die Formule 1. Dit is Saudi-Arabië, dit is natuurlik Saterdag, die tweede ene van die jaar. Kom ons gaan na die tennisbaan, dit is die BNP Paribas Ope, dit is hulle noem ook die Indian Wells daar in Kalifornië. Al die beste mans en vroue tennisspelers is daar in aksie. In die vroue-kant, die eerste gekeerde is Iga Swiatek en dit is die Goff van Amerika is derde gekeer. Kom ons hoor sommer wat sy te wagte is, en hoe vorm is hierso is Goff.
I think just really learning what to do and what not to do in those moments where it's dirty all or juice or, down a break point. I think just learning, and I'm still learning, but I do think I'm handling those situations better. And also just resetting quickly. A lot of times after losses, I would carry that loss from the previous week into the next week. So I think I'm doing better at resetting and just taking each match and really learning from it instead of dwelling on it. Still got a long way to go. Hopefully, pushing to keep this consistency and keep, hopefully even making finals later and hopefully this tournament but for the rest of the season. But yeah, I think that it's definitely tough, especially when, the tour is so, I guess, congested in a way. But I think it really just comes from just the experience that I've gotten to have. I got lucky to have early on, and hopefully I can keep, I guess, improving on that. Die mening daarvan GOtv, en dit is in die Indian Wells tennistoernooi, die mansafdeling. Novak Djokovic is eerste keer, Carlos Alcaraz tweede en Jannik Sinner, die vormspeler op hierdie stadium in manstennis, derde keer. Ook van die cricket voor ons advertentiebreek vat, dit is 2 toetse wat plaasvind. Engeland speel teen Indië en Indië, dit word in Indië gespeel. Engeland eerste gekolf 218 almal uit en Indië in hulle eerste beurt is 'n groot voorsprong, 100-talle van Rohit Sharma en ook Shubman Gill en hulle het 'n groot voorsprong. Die derde dag van die toets is Saterdag. Dan is dit ook in Nieu-Seeland wat speel teen Australië, dis in Christchurch in Nieu-Seeland en dit is Nieu-Seeland 162 almal uit op dag 1 en Australië sal voorkolf Saterdagoggend op 124-4. Kom ons vat 'n advertentiebreek en as ons terugkom, dan hoor ons wat gebeur in Namibië saam met Andrew Pullman. We've always had the bravery to stand up for what is Namibian, from protecting our homes to fighting injustices. We still celebrate what it means to us and raise a glass to those who show their bravery. No matter how they take on the world, with all this potential in the land of the brave, what will you do to make this Namibia your Namibia? Welkom terug by In die Tonnel. Ons kyk wat internasionaal reg oor die wêreld gebeur en ook in Namibië is daar 'n klomp groot lekker sportaksie. En kom ons hoor by Andrew Pullman, hy is iemand wat die beste weet en hy verduidelik vir ons wat alles te wagte is in Namibië hierdie naweek. By die Benita Stadion op Swakopmund sal Saterdag dag 2 van die Namibië privaatskole organisasie NAPSU se atletiekbyeenkoms wees wat Vrydag begin het. Sowat 21 primêre en sekondêre skole is betrokke. Die NTV produksiespan se regstreekse uitsending is op ons webblad oneup2.com te sien. Nog 'n groot geleentheid op Swakopmund Saterdagoggend is die Rossing Marathon Kampioenskap met nagenoeg 2000 elite en amateur hardlopers van oral oor die land wat ingeskryf het. Die padwedloop begin om 7:00 by die tennisbane op Swakopmund met die 42 km marathon, die 21 km halfmarathon, 'n 10 km drafafstand as ook 'n 10 km pretstap. By Windhoek Ritmiese Gimnastiekklub se Blou Saal in Wikastraat in Olympia bied die Namibiese Gimnastiekfederasie sy nasionale proewe aan wat vir die spankeuse vir die Afrika Kampioenskap gebruik sal word. In Ghana se hoofstad Accra is die Afrika Spele aan die gang en Saterdag vind die padfietsry se vroue padwedren plaas op 'n roete van 14.9 km waaraan 9 rondes afgelê word vir afstand van 134,1 km. Namibiese vrouespan word verteenwoordig deur Monique Du Plessis, Olivia Sililifa, Henri Kriegel-Greef en Jean-Marie Moster. In Sondag se padfietswedren vir mans oor 164 km sal die Namibiese span bestaan uit Denzel de Koe, Adrian Key, Martin Fryer en Kevin Lou. Ander sportsoorte waarin Namibië by die Afrika Spele die naweek betrokke is die swemprogram wat Saterdag begin, asook die stoei en die vroue cricketspan wat Sondagoggend teen Tanzanië te staan kom. Sondagoggend is ook die 46ste Kaapstad padfietstoer, een van die grootste fietswedrenne ter wêreld oor 109 km. Onder die 10.000 deelnemers sal die Namibiese kampioene Vera Lozer wees wat reeds tevore die podium gehaal het saam met Melissa Hins, Alex Miller, Teens van der Westhuizen en ander. Op die sokkerveld in die Debmarie Namibië Premierliga wag ook opwindende en deurslaggewende wedstryde.
Saterdag word 2 wedstryde op Okahanya aangebied, naamlik African Stars teen Jolinho Sporting om 2 uur, gevolg deur Okahanya United teen die 3de geplaaste gunsteling Kommas Nampol om 16:30. Windhoek se onafhanklikheidsstadion is ook 2 opeenvolgende wedstryde Saterdag. Die eerste is Tigers teen Life Fighters om 1600 uur en dan Civics teen UNAM om 6:30. Sondagmiddag om 1 uur in die onafhanklikheidsstadion behoort die botsing tussen die voorloper FC Ongos en die noorderse gunsteling Ishoki Chula Chula ook heelwat aftrek te kry. Nog 'n groot Sondag is op Okahanya, waar African Stars sy tweede posisie sal wil konsolideer in sy ontmoeting teen Okakarara Young Warriors om 16:30. Die stryd op Walvis Bay tussen Blue Waters en Kommas Nampol om 3 uur is ook een waarna die kuspan se mense baie sal kan uitsien. Ja, dankie Andrew, lekker klomp sportaksie ook in Namibië, reg oor die wêreld natuurlik. Sterkte vir die sport naweek vir almal. Hoop is 'n goeie naweek vir jou gunsteling sportspan. Veral daai sokker wek baie belangstelling. Dit is Sondag Liverpool tuis teen Manchester City en dan sal interessant wees om te sien of Max Verstappen steeds die vinnigste kar het of die vinnigste renmotor het daar in Saudi-Arabië. Maar geniet die sport naweek. Ons gesels weer volgende Vrydag hier op In die Tonnel. Tot dan, groete.